sy volle steun toegesê aan die Springbokke se bestuur vir die wyse waarop die Le Roux aangeleentheid hanteer is. Dit was 'n klaarblyklike poging om die lug te suiwer na gerugte van onmin tussen hom en die spanbestuur. Volgens Dr. Luyt moes die Springbokke egter vroeër op die toer Nieu-Seelandse spelers uitgewys het vir vuilspel. Hy het onder meer verwys na die nommer 2 van Nieu-Seeland, die kaptein Sean Fitzpatrick, wat die ander betrokke party in die Le Roux voorval was. Le Roux se appel teen die 19 maande skorsing word môre in Wellington ter tafel.